Goeiedag en welkom in Oordenking. Het was lekker om hierdie week samen met jou te kuier en ek hoop regtig het hierdie week iets beleef van hoe nabij God aan ons werkelijk is en hoe diep in die verhouding met ons wil staan. Nou, gister het ons begin waar Jesus bezig is om beeldspraak te gebruiken. Hy vertel een story vir die mense om hom en sy disciples en hy gebruik hierdie boer, dat God die boer is en hy is die wingerdstok en ons is die lote. Nou, hy gaan aan met hierdie gesprek, Johannes 15 vers 2. Hy sê, as haar takkies is wat net groei, maar nie een enkele druiwetros dra nie, snij dit af. Die takkies wat druiwetrosies maak, versorg hy mooi. Hy snoei hulle en maak hulle skoon, so daar baie plek is vir die druiwetrosies is. Hoe wonderlik is dit nie? Ons sien baie keer as jy hoor, hoe God gaan jou snoei, dan dink ons soos ons altyd op school gehoor het, ons gaan jou trim na saais toe. En dis nie wat Jesus doen nie, dis nie wat God kom doen nie. Inteendeel, hy kom snij weg dit wat nie bydra tot jou leven, en tot die koninkryk. Hy sê, as dit nie vrug dra nie, snij dit uit. Nou, selfs een druiwe tros, as jy die proces ken van wat gebeur, voor jy dit op die winkelse rakke gaan koop, is daar boere en mense wat gaan, en hulle vat die druiwe tros, en hulle plik van die korrelkies wat hulle sien, nie gaan vrug dra nie, sodat die ander korrels kan groter word. Sodat dit wat werkelijk vrug kan dra in jou leven, kan groei. En dis wat God hier kom doen in hierdie stuk, dis wat Jesus hier kom vertel, en hy sê, ek vat jou fisies in my hande, en ek kyk na jou. Ek deursoek jou en dit wat nie vrug dra nie, dit wat nie in jou lewe hoort nie, gaan ek snoei. Gaan ek uitpluk, gaan ek uithaal, sodat jy verder kan groei. Hoe wonderlik is dit nie om te dink dat die Skepper van die heelal so betrokke is in my en jou lewe. En jy dink miskien hy voel ver en jy is maar net een van biljoene mense. God weet presies waar jy vandag is. En hy weet presies watter dele in jou lewe nie daar hoort nie. Wat nie gaan groei nie, nie gaan vrug dra nie. Wil jy nie vandag vat en gaan sê, Here, snoei my. Wys my wat is die dele wat ek self uit my lewe moet uithaal en haal u dit uit. Want ek wil vrug dra, ek wil groei, ek wil nie net 'n leë tak wees nie. Ek wil vrug dra in hierdie wêreld en soms gaan dit vat dat 'n paar dinge uit my lewe uitgesny moet word. By die werk, by vriendekringe, iets in jou huwelik wat daar is, maar dit bring nie groei in die huwelik nie. Laat God toe om dit vir jou te wys en gaan rus vandag in sy hande dat hy dit kan doen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie mooi beeld. Te weet, die werk so sagkens met ons, want sien die ander goed in ons lewe wat wel moet groei, moet sagkens hanteer word, maar tussen dit is daar dinge wat moet uit. As goed in ons lewens en in alle dimensies, ons fisiese of by ons finansies of ons sosiale kringe, of die dinge wat ons dink of die goed wat ons lees, of by die werk of selfs by die kerk, gebeur dinge wat nie van u afkom nie en het gaan nie groei bring nie. Mag jy al hierdie dinge kom snoei, kom uitsny uit ons lewens uit, sodat ons kan vrug dra, dat ons kan groei, en meer vrug in hierdie wêreld kan gaan aflewer. Ek prys en ek eer en ek dankie vir hierdie teks wat ons so bemoedig en soveel gerustheid bring om te weet, ons is in u hande en u kyk so mooi na ons. Dankie daarvoor, Here, in die naam van Jesus. Amen. Mag jy groei en presies hierdie vrug word, wie God van jou verwag om te word en wie hy jou gemaak het om te wees. Maar laat hom toe om te snoei en uithaal wat nie daar hoort nie. Lekker naweek verder, onthou ons eredienste, SABC 2 om 11:00, en as jy naby gemeente is, skakel daar in, en gaan kyk wat is dit wat God uit jou leven wil verwyder. Tot ziens.